Dag sê, soos beloof, gesels ons vandag oor voorgeletterdheidsvaardighede, Engelse term Emergent Literacy Skills. Geletterdheid, lees en skryf vermoë, is nie 'n alles of niks verskynsel nie. Eendag kan die kind nog nie en die volgende dag kan hy wel, dit werk nie so nie. Dis ook nie 'n vaardigheid wat eers begin ontwikkel wanneer formele leesonderrig 'n aanvang neem nie, eerder, geletterdheid is 'n uitvloeisel van gesproke taalvaardigheid, daaroor het ons nou al baie gepraat, en 'n kind raak gedurende die eerste handvol lewensjare gaandeweg meer en meer gereed om te leer lees. Voorgeletterdheidsvaardighede is baie goed gedokumenteer in navorsing, en as 'n mens eers bewus raak van hierdie ontwikkelingsveld in jou kind se lewe, is dit regtig fascinerend om dop te hou. Kinders word gebore in 'n wêreld waarin geskrewe taal om elke hoek en draai gebesig word. En hulle raak baie vroeg in hulle lewens al bewus daarvan dat letters of tekens iets kommunikeer, dat dit 'n boodskap inhou. As jy die Engelse term print awareness Google, sal jy meer hieroor kan lees. So kan baie jong kinders, sonder dat hulle enigszins al blootgestel is aan die leer van die alfabet of leesaktiwiteite, sekere plekke en items in hulle omgewing eien aan die kentekens wat ons daarvoor gebruik. Dink nou maar aan 'n stopteken. Baie jong kinders weet al dat die woord wat op daardie rooi bord staan, stop sê. En hulle sal dit kan in aanhalingstekens lees, of die groot letter M vir McDonald's, of die Coca-Cola logo. Meeste kinders, wat gewoond is aan gaskoeldrank drink, sal 'n bottel of 'n blikkie Coke kan uitken, tussen ander, nog lank voordat hulle kan lees of skryf. Deur die geskrewe kentekens in hulle leefwêreld, raak kinders van baie klein af dis bewus dat letters anders is as prente en dat dit 'n spesiale soort betekenis dra. Verder word kinders bewus gemaak van teks deur hulle ervarings met boeke en tydskrifte en koerante. Wanneer hulle saam met mamma en pappa boekies blaai of daar vir hulle stories voorgelees word, kom hulle agter dat sekere woorde altyd op gegewe momente in 'n storie gesê word. Aanvanklik onderskei hulle nie tussen die prent en die letters op die bladsy nie, maar soos wat hulle meer en meer blootstelling kry, ontdek hulle dat die woorde wat gelees word deur die letters op die bladsy verteenwoordig word. Dikwels sal 'n jong kind dan 'n boek optel en vir mamma die storie kamakastig voorlees, selfs met 'n vingertjie wat na die letters wys soos wat die storie in aanhalingstekens gelees word. En hulle belewenis is werklik dat hulle lees. Eendag stoei oor 'n donderweer. Ja? Toe beer spikkerij oor donderweer. En as jy dan vir hulle vra, lees vir my die storie, dan stem hulle baie gereedelik in en voldoen aan jou versoek. Maar interessant genoeg, begin hulle dan later, wanneer hulle ouer raak en nog meer ervaring opgedoen het oor wat lees regtig is en wat letters regtig behels, dan begin hulle om te sê, ek kan nog nie lees nie. En dan weier hulle om aan die versoek te voldoen. Miskien sal jy nou dink dat alle kinders dit in elk geval moes doen, maar my ervaring in die praktyk en navorsing bevestig my waarnemings, is dat kinders wat nie omring met boeke groot word nie, nie weet dat 'n boek 'n voor- en 'n agterkant het nie. Hulle sal dikwels 'n boek onderste bo vashou, hulle blaai nie een bladsy op 'n slag nie, en wanneer 'n mens vir hulle stories lees, moet jy hulle die hele tyd help om eerste na die linkerkant van die dubbelblad te kyk, eerst na die prentjies op die linkerkant en dan na die prentjies op die regterkant. Hulle wil kronies eers regs kyk en dan links. En wat ook interessant is, is dat hulle glad nie weet hoe om 'n storielyn te vorm wanneer hulle self 'n storie opmaak en vertel nie. Hulle sal losstaande sinne of 'n sin oor losstaande gebeure maak, maar nie dit aan mekaar bind met 'n vloeiende lyn nie. Hierdie bekend wees met boeke speel 'n groter rol in jou kind se
emosionele gereed raak vir lees as wat jy dalk besef. Kinders wat nie eintlik met boeke te doen het voordat hulle formele leesonderrig begin nie, het geen band met geskrewe taal nie. Hulle is nie lief vir boekstories nie en hulle is geensins gemotiveerd om te leer lees nie, want die gogga het hulle nie gebyt nie. Reg, saam met boekhanteringsvaardighede is daar 'n ander voorgeletterdheidsvaardigheid en dit is 'n vreeslike groot woord, metalinguistieke vaardighede. Dis 'n konsep wat nie so maklik is om te verduidelik nie, maar wat ook 'n baie belangrike onderafdeling van voorgeletterdheid uitmaak. Metalinguistiese bewustheid is die kind se vermoë om nie net taal te gebruik om te kommunikeer nie, maar om ook oor die verskynsel wat taal is te begin dink en te redeneer. Op praktiese vlak neem dit gestalte in kennis dat daar goed soos letters en woorde en klanke en sinne bestaan. Weereens sal jy dalk dink dat kinders natuurlik hierdie begrippe ken. Maar ek kan nie vir jou sê hoeveel male sonder taal ek kinders in my terapiekamer gehad het wat sukkel met leer lees en dan verwar hulle die konsepte klank, woord en sin nie. Metalinguistiek, die bewussyn dat dit wat jy praat taal is en dat daar verskillende tale is en dat daar 'n woord is wat iets beteken, dit ontwikkel spontaan wanneer die kind deur sy omgewing aan die regte soort stimule blootgestel word. Daar is egter een voorgeletterdheidsvaardigheid buite nou jou bewussyn van die geskrewe woord rondom jou en boekhanteringsvaardighede en metalinguistiese vaardighede. Daar's een wat die deurslag gee vir regtig kan leer lees en dit is fonologiese bewustheid. In IJsland is daar in 1996 en 1997 met 'n studie begin waar so om en by 250 voorskoolers se taalvaardighede met twee toetse geëvalueer is. Die een is die IJslandse vertaling van die Test of Language Development of die TOLD en dan het hulle ook 'n IJslandse toets vir die evaluering van fonologiese bewustheid in IJslandies gedoen. Hierdie rekords is veilig bewaar en in 2011 is al hierdie kinders weer gekontak. Hulle was toe so 18, 19 jaar oud en hulle toestemming is gevra dat daar toegang verkry mag geword tot hulle nasionale eksamen uitslae wat hulle geskryf het in graad 4, graad 7 en graad 10. En baie interessante verbande het na vore gekom. 'N Baie sterk verband tussen die kinders se vlak van fonologiese bewustheid en taalvermoë, soos wat dit getoets is in 1996 en 97, en hulle latere akademiese prestasie kon waargeneem word. Daar was nie net 'n sterk verband met kinders se prestasie in tale nie, met hulle prestasie in IJslandies nie, maar ook hulle prestasie in wiskunde het gekorreleer met hoe goed of minder goed hulle fonologiese bewustheid en hulle taal vermoë op 5 of 6 jarige ouderdom was. Sjoe. As ons kinders se fonologiese bewustheid en taal dus goed kan ontwikkel in die voorgeletterdheidsperiode, in die tyd voordat hulle met formele onderrig begin, kan ons akademiese sukses baie meer binne bereik van ons kinders plaas. As ons taalontwikkeling en fonologiese bewustheid afskeep in die vroeë ontwikkelingsjare, skep ons 'n agterstand wat die potensiaal het om tot op hoërskoolvlak ons kinders te benadeel. Reg, so wat behels die voorgeletterdheidsvaardigheid van fonologiese bewustheid dus? Dit is die kind se bewustheid dat die taal wat by ons monde uitkom afgebreek word in eenhede. Vir ons as volwassenes klink dit vreemd dat kinders nie hiervan bewus is nie en tog is daar talle studies wat bevestig dat kinders aanvanklik nie afsonderlike eenhede soos woorde, die is wat stoel of lettergrepe en klanke m-k-l-a as aparte eenhede waarneem nie. Soos wat hulle massas gehoor inligting aan hulle breine aflewer in die eerste paar jare van hulle lewens, begin die jonkind se brein patrone te eien. Die kind raak eerstens bewus van die ritme inherent aan taal, soos wat dit deur lettergrepe en klem uitgedruk word. Taal is baie soos musiek. Sekere woorde pas op sekere ritmepatrone en ander weer nie.
En dan deur blootstelling aan rympies en liedjies, ontdek die kind dan verder nie net ritme nie, maar ook rym en alliterasie. So terloops, iets oor rympies. Kenners reken dat kinders wat teen die ouderdom van 4 jaar 8 rympies en liedjies uit hulle koppe ken, teen hulle 8ste lewensjaar onder die beste lesers in hulle klas sal tel. Dis hoe belangrik rympies en liedjies is. En dit lyk vir my baie ouers het daarvan vergeet. Vergeet hoe belangrik dit is om rympies en liedjies vir hulle kinders te leer. Soos wat kinders dan alliterasie en rym ontdek, klanke wat dieselfde is aan die begin van woorde en klanke wat aan die einde van die woord wat ooreenstem, ontdek hulle dat woorde uit klanke bestaan. En voilà, daar begin alles. As hulle eers ontdek het hoe om woorde uit mekaar te haal in klanke en hoe om woorde aan mekaar te sit vanuit klanke, is die enigste ding wat oorbly om vir hulle te leer watter letters, watter klanke verteenwoordig en die res is oefening elke dag. Dis hoe 'n mens leer lees. Ironies genoeg begin baie kinders vandag se leer lees by letters leer, soms op 'n belaglike vroeë ouderdom, terwyl daar geen aandag gegee word aan dit waarvoor die letters staan nie, die klank wat dit verteenwoordig nie. Dit is soos om vir 'n kind te leer om 'n syfer 3 te skryf en te eien, voordat hy die hoeveelheid 3 verstaan, voordat hy die hoeveelheid 3 kan uittel, op sy vingers kan wys, en kan weet dat 2 en nog 1 3 is. My raad aan elke ouer met 'n kind wat nog moet leer lees is dus dit. Begin by die begin. Ons as volwassenes wil so graag by die einde begin, by die letters, want dis lekker konkreet en verstaanbaar vir ons, maar jou kind moet eers die inhoud van waarvoor letters staan onder die knie hê, voor ons hulle letters begin leer. En daardie ding waarvoor die letters staan, is 'n sekere klank, en daardie klank word deur jou mond op 'n sekere manier gevorm. Maak seker jou kind het eers 'n bewustheid van dit, voordat jy vir hom letters leer. En dan, taal, taal en nogmaals taal. Waar kry ons dit? Met luister en luister en luister, rympies en liedjies, elke dag. Boeke, boeke en nogmaals boeke. Moet hy dit self lees? Nee, lees dit vir hom of luister dit saam met hom. Soos ek altyd sê, sit woorde in hulle ore. Jou kind se baie slim brein doen dan self die res.